Hi, welkom by hierdie Pinkster onderwerp wat ons vanaand of vandag by stil staan. Ons gaan kyk na Barnabas. Uh Barnabas is een van daardie weggesteekte diamante in die Bybel en ehm um, en ek dink dit is 'n besondere verhaal wat sy lewe ook dra en 'n boodskap vir ons. Maar wanneer ons so gaan saam luister, kom ons maak net eers ons oorto dan bid ons saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons U so kan noem. Ons kom so in eenvoud, in eenvoud van woorde en in kinderlike afhanklikheid na U toe. Ons bid ook vanaand, laat U koninkryk kom, U naam geheilig word, U wil geskied. Here, ons kom ook met groot dankbaarheid oor dit wat ons het, en mekaar, ook ons gemeentes. So vir jare van Pinkster wat ons vier, maar dan moet ons ook bely dat ons al hierdie talente ook maar baie verwaarloos het en na al die werk van u Gees ook in ons so min sien van u koninkryk en en u heerlikheid in en rondom ons. Daarom bid ons ook vandag vir die vuur van die Heilige Gees dat u ons sal inspireer, bemagtig om hy getuies te wees in weer kerk van die Here Jesus Christus. Seën dan die woord ook vanaand in Jesus naam. Amen. Ons gaan twee dele saam lees wat so iets vertel van Barnabas se lewe. Die een is daar uit Handelinge 4 van vers 33. So ons lees uh, dit is uh, uitlike deel van 'n voorbeeld van die gemeente wat met mekaar gedeel het, mekaar versorg het. Hy sê nie een van hulle het gebrek gelei nie. Want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopsprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. En hier kom Barnabas nou. Josef, 'n Lewiet wat op Siprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is. Dit beteken iemand wat mense moed inpraat het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. En dan gaan ons so 'n bietjie verder in Handelinge na Handelinge 11 gaan oor die gemeente Antiochea. Ons kan sê een van die belangrike sendinggemeentes wat toe daar ontstaan het en dan ook 'n sendende kerk geword het. Daar vers 19 Deur die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Siprus en Antiogie toe gegaan, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan Jode verkondig nie. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Siprus, Isirene afkomstig was en wat aan Antiogie gekom en daar ook aan die Griekspreekendes die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat baie mense tot geloof gekom en hulle tot die Here bekeer het. Die berug hier oor het die gemeente in Jerusalem bereik en hulle het vir Barnabas na Antiochie toegestuur. Toe hy daar kom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het en hy het hulle almal aangespoor. So daar kom weer die woord bemoediging en Barnabas die bemoediger na vore hy sê hy het hulle almal aangespoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly Barnabas was 'n goeie man vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof 'n aansienlike groep mense is toe tot geloof in die Here gebring en Barnabas is na Tarsus toe om vir Saulus te gaan soek toe hy hom kry toe om na Antiochie toe te bring en hulle twee te hele jaar lank saam in die gemeente gewerk en baie mense onderrig. In Antiochie is die gelowiges die eerste keer Christene genoem. Ons lees net tot daar. Nou ons kan seker nie genoeg ehm uh, die kernvers van Handelinge herhaal dan Handelinge 1 vers 8 wat sê Uh, waar die Here Jesus hier opdrag gee hy, hy sê maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jeruselem die hele Judéa Samaria tot aan die uithoeke van die aarde. Nou dit is die Here se koninkryksprogram. Sy plan is die uithoeke van die wêreld. Soos professor Johan Heinz altyd graag gesê het elke duim breedte van die aarde moet onder die koninkryk van God kom in onder die Here se gesag gebring word. En uh steeds vandag word hierdie plan uitgespeel. En die instrumente wat die Here daartoe gebruik was mense gewees as medewerkers, mense onder lyding en begeester en die krag van die Heilige Gees. Mense en dan ook gemeentes hoor ons verder in in Handelinge. Nou vir Barnabas en vir ons begin alles in 'n sekere sin by Handelinge 11 vers 24. Hy was vol van die Heilige Gees. Barnabas was vervul met die Heilige Gees. Nou wat beteken dit? Ek dink dit kan 'n hele paar goed beteken. Maar ek wil dit vir al die hyso deurte trek na Barnabas se bynaam of sy naam wat die apostels opgegee het. Nou Barnabas het bekend geraak as 'n bemoediger, iemand wat mense ondersteun en aanmoedig en vertroos en en uh, ons weet Jesus het dieselfde naam, dieselfde woord het van die Heilige Gees gebruik as ons hierdie woord in Grieks vertaal, Parakletos. Die Heilige Gees wat ons vertrooster en bemoediger en aanmoediger is. Nou van die Heilige Gees het Jesus ook gesê dat hy gaan niks uit homself doen nie, maar hy gaan net van Jesus getuig en hom verheerlik. Nou vir my is aan die een kant 'n teken van die vervulling van die Heilige Gees dat die Here Jesus Christus verheerlik word deur 'n mens dat dat hy voorop is dat alles wat ons doen nie oor onsself in die eerste plek gaan nie maar oor Christus en om sy naam te belay. Hoe sing ons ook, dit gaan net oor U, net oor die Here Jesus Christus. Nou ek dink hierdie naam is uitnemend gepas vir Barnabas. Want as ons nou van die groot figure van die Bybel praat, wie van julle dink aan Barnabas of kom Barnabas in jou gedagtes? Maar Barnabas dink ek sou nie eers ehm uh, hy sou nie eers wou gehad het dat ons by hierdie Pinkster die lig op hom laat val nie want hy sou gesê het al die lig val op Jesus Christus. En sy groot werk is om mense te bemoedig om God so te verheerlik. So is Barnabas die een wat Paulus as ware in die kerk ingetrek het. Ons weet Paulus was 'n groot vervolger van die kerk, toe kom hy tot bekering en daar in Jerusalem was die mense skepties en bang om Paulus te ontvang. Hulle het gewonder of hulle nie oor 'n nou oor 'n verraaier in hulle midde gaan neem nie. En toe was dit Barnabas wat Paulus gaan haal het en en hom ingetrek het en bekend gestel het aan die mense van Jerusalem. En hier in Antiochie in in hierdie heidengebied, hierdie gemeente wat wat Barnabas gou gaan werk het, was dit hy wat vir Paulus gaan haal het en hierdie gemeente wat vir Paulus uiteindelik ook op sy eerste sendingreis saam met Barnabas uitgestuur het daar, na die gebiede van vandag se Turkye. So kan 'n mens dalk sê deur die genade van die Gees is dit Barnabas deur er sy gawes wat Paulus vir die kerk gegee het. Dieselfde eintlik met sy neefie Markus. Markus was 'n seun van Maria, een van die Marias wat naby aan Jesus geleef het. So daad Markus Jesus baie persoonlik as kind leer ken. En toe het daar onmin, daar stryweling tussen Markus en en Paulus ontstaan. Maar dit was Barnabas wat die jong Markus onder sy vleie geneem het. En eintlik so bemiddelend was tot Markus wat drie uiteindelik die evangelie van Markus geskryf het en Markus weet ons was ook 'n bron vir die ander evangelies Matteus en Lukas. So sit Markus nie deur die genade van die Here in 'n groot mate ook agter uh, Barnabas agter Markus en die evangelie van Markus en die evangelies wat ons vandag het nie. Maar Barnabas het ook sy gawes in gemeentes gekanaliseer en tot gemeentes se beskikking gestel tot opbou van gemeentes en van gelowiges. Miskien het ons net so ietsie sê oor Hom in die kerk. Hy was 'n lidmaat van die eerste gemeente in Jerusalem. En uh ons sien Jerusalem weer was uiteindelik versorger van die gemeente in Antiochie. En toe Barnabas daar kom Hetaal weer terug gegaan na Jerusalem met gawes toe daar groot hongersnood in Jerusalem was. As Paulus en Barnabas uitgestuur word, word hulle uitgestuur hierdie gemeente van Antiochea en dan kom hulle rapporteer hulle weer terug in Antiochea oor hulle sendingreise. So nêrens sien ons dat kerke en gemeentes onafhanklik en los van mekaar gestaan het. En Markus, ekskuus Barnabas het 'n groot waardering ook gehad vir die band van die kerk en die gemeentes onder hulle. Maar Barnabas het in haar in die eerste gemeente sien ons dan hoe hy, in die besondere sin daardie gemeente ook ehm um, hoe hy hoe hy energie gegee het aan daardie gemeente en daardie gemeente se bediening en roeping en sy gawes daar gegee het. Hy was lidmaat van Jerusalem, het ons neto gesê En uh, hierdie gemeente was baie bekend vir hoe hulle saamgestaan het, hoe daar eenheid was, hoe hulle vir mekaar gesorg het, hoe hulle vir al die armes ook versorg het in. En, en dit was 'n belangrike boodskap en 'n missie en 'n visie van daardie gemeente. En Barnabas het dit goed gehoor en toe was hy amper een van die eerstes wat wat daardie tree geneem het. Hy was vermoond van die min ouens wat vermoond was uit sy besittings verkoop. Hy kon van dit verkoop, hy het die geld gebring en hulle kon dit vir die armes gee. Kan jy dit dink watter inspirasie dit vir daardie mense was en hoe dit hierdie geen omgee ook gestimuleer het toe Barnabas daardie geld gebring het nie. En ek dit tot vandag toe nog, is dit waar van die gemeentes 'n en, en rol Barnabas se voorbeeld as ware ook voort in ons gemeentes waar ons mekaar versorg en nou mekaar kyk. Maar ons gemeentes, elke gemeentes het ook hulle mense wat wat eintlik maar 'n Barnabas is waarsonder so ons nie kan klaarkom nie. Wat deur hulle vrygewigheid of deur hulle gawes of deur hulle daarwees ook uh die reis van die gemeente stimuleer en saamneem om hulle roeping uit te leef. En hulle is altyd 'n inspirasie. Mense wat eintlik toonbeelde is van dit waarna ons as gemeentes streef in so op praktiese maniere ook mense met hulle saamneem. Maar na Stefanus se dood sien ons dat daar 'n geweldige vervolging oor die kerk uitgebreek het. Nou en Jeruselem ons het gesien het aan die begin God se plan was van Jeruselem met die evangelie gaan nas, na na Judéa Samaria tot die uithoeke en so het dit maar gebeur dat die mense was gemaklik hulle was hulle was dit was vir hulle wonderlik saam in die gemeente Jeruselem hulle het net daar gebly en toe kom jy vervolg en die gelowiges pad uitmekaar na Samaria Judéa na die uithoeke van die wêreld en oral waar die gelowiges gewone gelowiges gekom het. Sien ons nou gewone gelowiges, wie is nou 'n gewone gelowige? Wie nie, dit is ons almal. Maar dit was nie die apostels nie, maar maar gelowiges waar hulle gekom het, het hulle getuig en geleef van Jesus Christus. En daar het die evangelie versprei. Is dit nie wonderlik hoe die Heilige Gees eintlik 'n verleentheid gebruik het, die vervolging om die evangelie te laat uitkring en so dan ook God se plan te vervoer. Maar so vestig dan in Antiochie wat so heelwat verder noord was in heidengebied, 'n gemeente. Antiochie was die derde grootste stad of streek in in eh uh, destydse Romeinse ryk en uh, vestig daar 'n gemeente in En daardie gemeente groei Jerusalem hoor dit hulle stuur vir Barnabas. En wat het Barnabas daar? Hy bemoedig hierdie mense en die kerk bars uit sy naad en hy gehaal vir Paulus. En so deur hulle gawes word hierdie mense gewone mense bemoedig en versterk om Jesus te leef in en, en Jesus te praat in En so sien die mense toe Jesus en hierdie mense dat hulle uiteindelik Christus se naam kry. Ons sien die eerste keer is mense hier Christene genoem. 'n Eere naam, 'n naam wat mense ook onderskei. Nou wonder 'n mens wat beteken dit vir ons dat ons die naam Christus ook dra. Ons is Christene. Maar so Word hierdie gemeente dan ook 'n springplank vir die evangelie in heidenland? Stuur hulle vir Barnabas en vir Paulus op die eerste sendingreis. En dit is hoe die vuur van die Heilige Gees werk. Hy werk in ons in ons gemeentes. Hy werk met ons mense se gawes. En dit net 'n klein vonkie kan 'n groot vuur aan die brand steek. En ek en jy is die vonkies wat die Here ook gebruik om sy vuur aan die brand te steek. En kom ons maak ook soos wat Paulus vir Timoteus oproep. Hy sê: "Maar jy moet weer die vuur in jou aansteek. Daardie genadegawe wat vir jou gegee het, blaas daar die vuur aan." Kom ons sorg ook dat dat ons ons vuur en ons gawes opbrand vir die Here in ons gemeentes. Amen. Kom ons bid saam. O Here, hemelse Vader, baie dankie dat U ook ons sewe gemeentes in Alberton hier geplaas het, ons ook deel daarvan gemaak het om die vuur vir U koninkryk te brand. Neerge gee dat elke gawe, elke mens ook weer aan die brand sal wees vir u en u koninkryk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, ek dank julle en seën ook vir die res van Pinkster.